Goeiemôre Suid-Afrika, 22 Mei, 1500, tyd van hierdie berig. En ons praat bietjie oor die Iran situasie, wat daar aangaan. So, om goed bietjie meer in perspektief te sit, mense wonder nog die hele tyd, hoekom is hierdie skietstaking so lank, hoekom vat dit so lank om afgehandel te word, wat gaan aan? Onthou die president het 'n War Powers Act, wat hy kan, sonder die Kongres, 'n oorlog voer vir 60 dae. Nou, hulle is besig in die House, die Kongres, om te vote om daai regte wat hy het in te perk. Dit staan nog steeds op 60 dae, die huidigelike, maar hulle probeer 'n nuwe wet inbring, wat daai vir enige vorige toekomstige president inperk vir minder tyd. En op die oomblik is die Republicans, hulle sou in hierdie week gewout het hulle hierdie vote uitgestel vir nog 'n maand. Met ander woorde, die ou wet bly nog in plek. So, president het 60 dae. Nou vra mense maar, hierdie oorlog is nou langer as 60 dae. Nee. Combat operasies, fisiese combat operasies was 6 weke. So 45 days. Daar rond. Of 40 dae. Daar rond. Was nie eens langer as dit nie. En toe kom die skietstaking. So dit beteken hy het effektief nog 2 weke wat hy kan gebruik vir combat operasies, voor hy moet clearance kry by Kongres om voort te gaan met dit. En as jy nou al die goed terugwerk en sien wat in die politiek aangaan in Amerika, wat met die Kongres en goed aangaan, kan jy nou sien hoekom het hulle daai tyd gekom by 'n skietstaking en hoekom die skietstaking so lank vat. Eerste plek, skietstaking is in plek met sy blokkade. Die blokkade is nie deel van oorlog nie. Dit is om ekonomies af te sny. So, hy kan daarin vir maande laat loop, daai skietstaking en daai blokkade om Iran uit te bloei, vir maande, sonder dat hy enige congressional approval nodig het. Maar hy het op die ou wet nog steeds 2 weke tot sy beskikking vir fisiese combat operasies, voor hy moet congressional approval kry. Nou hy is 'n diplomaat ook. Hy probeer hierdie ding diplomaties oplos, want hy weet gaan na fisiese combat aangaan weer, gaan die IRGC se manne maar net weer agter die siviele populasie wegkruip. En daar is plekke wat ons kan strike, wat kan goed uithaal, en infrastruktuur, maar wie gaan lei daaronder? Die populasie van Iran gaan daaronder lei, want die volgende stappe is om, soos hy gesê het, elektriese fasiliteite, jy weet, kragstasies, probeer die goed uithaal, om hulle te keer om goeders rond te skuif en so aan. Maar wie lei daaronder? Die populasie gaan daaronder lei. Nie die IRGC nie, die paar van hulle, die radikale moslims is maar daar in plek. Hulle gaan nie daaronder lei nie, die populasie gaan daaronder lei. So hy kyk ook, hy hou ook dit in ag, dat die populasie nie op die ou en die swaarste gaan trek, die Iranse populasie nie, want hulle is onskuldig in hierdie hele ding, van die begin af. Hulle is al vir die laaste 47 jaar onskuldig in hierdie ding, van hulle radikale regime wat die hele wêreld terrorisme bedryf, en hulle is nie lus vir hulle, en hulle word self geopres deur die regering. So intussen is daar nou al 92 skepe teruggedrek deur die blokkade. 4 van die skepe is disabled. So die blokkade is in plek. Nou sien ek mense sê, ja maar Al Jazeera en ek weet nie wie anders te report dat daar is skepe van Iran wat uitkom uit deur die Strait of Hormuz. Ja, daar is skepe van Iran wat deur die Strait of Hormuz kom. Dit is beslis. Maar hulle vergeet om by te sê, jy sien hulle laat die res van die sin uit. Hulle vergeet om by te sê, daar by die Gulf of Oman, waar hulle uit wil kom in die oop see, dis waar hulle teruggedraai word deur die blokkade. So hulle sê nie daai stukkie by nie. Hulle sê maar net, ja kyk, hulle lieg Amerika, die skepe kom deur Hormuz. Ja, die skepe kom deur Hormuz. Maar sit by die storie, hulle word teruggedraai, daar by die Gulf of Oman, daar waar die blokkade is. So hulle kom nie uit en doen hulle besigheid nie. Ek sien die oliepryse is bietjie afgekom, al staan al by $96 van 104 af in die laaste paar dae. Klein bietjie verligting, nog nie baie nie. Moet terug gaan na 60 toe om reg te kom waar dit was. Dan sien ek ook baie mense lyk my nou op die oomblik, sal eerder onder die dreigement van 'n terrorist regime met nuclear weapons wil bly, as wat hulle bietjie
ekstra vir fuel betaal vir die volgende paar weke en maande. Kom ons betaal nie meer vir brandstof nie. Kom ons bly maar eerder onder die dreigement van 'n terrorisorganisasie met nukleerwapens. Maak nie vir my sin nie. Maar nou ja, dis wel hoe party mense voel. O ja, en dis mos Amerika se skuld. Dis mos Amerika wat die oorlog begin het, maar te vergeet dat die oorlog al 47 jaar terug deur Iran begin is. Ons maak dit net klaar op die oomblik. So, dis die stand van sake vandag, op die 22ste Mei, as ek niets inkom, gee ek vir julle verdere berig. Morne Botha vir Koppel TV, geniet die dag.